Hallo. Pa, ek het dan net met Louie gepraat. Hy is nog bietjie onseker oor alles, maar... Hoekom? Het hy nie gehoor as die psigiater sê nie? Wat is sy story? Wacht, luister nou eers. Louie het ingestem dat ons vrou Amalia na Bato kan laat gaan met sy by is. Ja, maar jy gaan ons by wees. Of vertrou hy jou nou ook nie? Dis net vir sy eie gemoedsrus. Hoekom? Wat is fout met sy gemoed? Pa, dit is goeie nuus. Ja, maar ek het nie oppasser nodig nie. En jy hoef nie heeltyd sy toestemming te vra nie. Gaan die man nou elke keer saam pikkel, elke keer as my kleindogter van hoop en wil kom kuier? As hy wil, dan kan hy. Dis sy volste reg. Hoor pa wat ek sê? Ja. Nee, ek dink ek en nou Louis gaan nog dik pelle raak. Jy gaan nie hoofdkie van hom te hou nie. Jylle gaan het leer om... kort te verdra. Vir Amalia se onthalwe. Ons sal. Baie dankie vir die goeie nuus. Ag, ek kan nie wag om my op klein dingetjie te sien nie. Ja, hou met lekker slaap. Ons praat môre weer. Liewe pa. Lief vir jou ook, die lekker.